Goeiedag, dankie dat jy weer saam met ons ingeskakel het, hierdie pad van leiding van Christus saam met ons volg, en wil ek graag so uit Matteus iets uit die woord van die Here met jou deel vandag. Matteus 5 vers 44 sê, maar ek sê vir julle, julle moet julle vijanden lief hê en bid vir die wat julle vervolg. Ons het allemaal vijanden. Nou dadelijk in jou gedagtes gebeur dalk ietsie wat sê, nee ek nie, maar gaan denk maar so'n bietjie, dit gebeur, en as jy heeltemal sukkel, denk net aan jou politieke gevoelens dalk, herens is daar iets wat in jou wakker word oor vijanden, en dan kom die uitdaging van Christus al, en vooral in hierdie tyd, denk aan die kruis wat Christus gesê het, jy moet kan vergewe, Vader vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Christus stel vir ons die mooiste voorbeeld van vijanden, mense wat teen ons is, en Christus wil vir ons sê, daar is vir jou vryheid, as jy verstaan wat het is om jou vijanden lief te hê. Dis die uitdaging. Dis makkelijk om die mense saam my lief te hê. Dis makkelijk om die mense in my familie lief te hê. Maar partykeer is dit ook selfs 'n plek waar ons sukkel. Mag die Here jou help om jou vijand te kan vergewe, om in liefde te kan leef. Christus het gesê, hier is die nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief gehad het, en soos ek mense lief gehad. Hoe het Christus mense lief gehad, hy het juist na daardie randfiguur, na die mense wat ander kant staan, het hy uitgereik. Mag jy vandag uitreik na ander mense toe, en daardie vrede en liefde van Jesus vir hulle wys. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die vergifnis wat u gegee het. Dankie vir die voorbeeld wat u gegee het, en dat u ons vandag leer om ons vijanden lief te hê. Dankie dat u liefde self is, en dat u ons in hierdie liefde stuur, in Jesus naam. Amen. Gaan leef in die liefde van Christus, in vrede met allemaal. Mag die Here jou seën.